Skakel in op In die Tonnel. Dit is elke week wat ons lekker sport gesels op In die Tonnel. Natuurlik op 285, kanaal 285 op NTV wat dit direk gevolg kan word. Soms kan mens nie, dan is daar 'n paar ander opsies. Op YouTube kan mens ingaan op NTV Afrikaans en dan ook op oneup2.com. Dit is aanlyn en daar's 'n Echo skakel. Klik op die Echo skakel en al die inligting en al die vorige episode en kan jy daar kyk. Dit is lekker In die Tonnel. Wat gebeur in die tonnel? Ons gesels sport, ons gesels sport internasionaal en ook in Namibië. Klomp internasionale sport hierdie naweek en die lekkerste daarvan is ons praat met die afrigters en die spelers. So ons praat hierdie keer met die Engeland se vroue rugbyspan se afrigter en kaptein. Hulle speel 'n groot semifinaal teen Frankryk. Dit is John Mitchell, die afrigter wat onder andere saam praat en ook groot sokker. Ons kyk na die Engelse Premier Liga. Praat met die afrigters David Moyes, Arne Slot en Ruben Amorim. Hulle almal praat saam en dan sit vinnige motors, Formule 1, Azerbaijan se Grand Prix en daar's 'n klomp van die bestuurders wat daar in die vinnige motors inklim wat gaan sê wat hulle dink kan gebeur. Oscar Piastri, Lando Norris, ook Max Verstappen, Lewis Hamilton onder andere. So dit is lekker om hulle mening te hoor. En dan gaan ons ook kyk wat in Namibië gebeur. Daar is massiewe rugby. Dit is groot rugby. Dit is die Gold Cup. Dit is wenners wat die naweek aangekondig gaan word en dit is groot rugby by die Hage Geingob Stadion. Ons sê presies wanneer wie uitdraf en hy groot afskop of hy groot wedstryd is die middag in die Hage Geingob Stadion, Grootfontein teen Wanderers. Ons gee die inligting alles op In die Tonnel. So skakel in. Onthou, dis kanaal 285. Dit is op NTV of alternatiefelik gaan na YouTube. Dit is NTV Afrikaans en dan oneup2.com aanlyn ook en daai Echo knoppie is belangrik om ook te skakel, om ook te druk. Lekker sport op In die Tonnel. Skakel gerus in.